Anita, dit is potentieel kinetiese energie. Daar is toch vier stelsels. Elektrische stelsel. Biologische stelsel. Mechanische stelsel. Mechanische. Thermische stelsel. Mooi beeswaar. Anders krijg ik het beeswaar. Biologische stelsel. Een elektrische stelsel. En een biologische stelsel. Dat is vier. Dat is vier. Dat is vier. Mooi. Zo, die eerste en hier die ene is die ene wat met die ratte en die ketangs waar. En jy kan op die stuurwiel hê enige meganisme wat hom gaan laat beweeg om op laat waar. Kyk, alles hoef nie 'n ketting en 'n rad nie. Ek het vir jou gesê as jy kyk na die trapkarre wat ons gebruik hier so Christus maand, hulle het 'n ketting. Van hulle het nou nie 'n rad nie. Hulle het 'n ketting, maar hy het dalk 'n ketting. Hy het 'n stuurwiel in 'n ander woorde of een of ander meganisme om mee te beweeg. Kijk, so hy hoef nie al die te heen nie, maar met een mechanisme en met een beweeg. Hy waard nie met elektriciteit, een engine, een batterij, so goed. Dan hierdie een, ek sal nou vraag, wat wil jy vraag? Hoe gaat het mechanisme? Wat wil jy nou donkey car is? Wat is dit? Donkey car is nou. Ek kan die stuurwiel, hy het ons al dinge. Ja, die stuurstang. Die stuurstang is die mechanisme. Daar is een afgaai. Ja, hoe goed. Ja. Daar mens is jy ook nie met hirte, jy het met hirte baise, of jy steenkool, houders, kas, enig iets. Elektrisch weet jy, selle in die materie, of jy gaan inprop in die muur. Ja, hallo, as jy nou nog weet wat elektrisch is nie, gaan jy nooit weet nie. Selle in die muur. Biologies is dit wat jy eet, of wat jy nodig het, dis voedsel vir jou lichaam. Of jy een hond is, een mens is of een plant, wat is die plante se voedsel? Blaar. Oh, die hierdie blaar is. Fotosynthese. Nee, dit is wat my maak. Sonlig. Halleluja. Wie gesê sonlig? Ek sal dit ook sê. Is die nummers in? Protie absoluut. Nou. Jy sal dit nooit sê. Van die eerste een. Die boormachine, die pot en so voort. Spraak die stelsel. Moet ons dit dan sê. En ander woord het jy met een van hierdie vier kies. By die ondersteun is daar belangrike vraag. Ek vraag vir jou, wat is die wet van energie? Nou die wet van energie het ek gesê, jy kan nie, dit verhit ek nie. Maar jy kan daar gebruik om dit te doen. Dit kan ek, ja. Kan ek nie vind nie, dat jy maar. Daar sê die kamer in kamp en jy vraag nie. Hoi, jy kan dit nie vernietig nie, jy kan dit nie skip nie, en ander iets niet soort maak nie, hy kan slechts sy vorm verander, jy kan net omskip in iets anders, so hy kan nie vernietig word nie, jy kan nie iets niets van hom maak nie, kijk, hy kan net omgesit word in iets anders, soos bijvoorbeeld, jy kan hierdie lig, jy sit die elektriciteit in en ons kry lig energie. Jy sit jou radio aan met die elektriciteit en jy kry klank. Maar jy kan nie dit vernietig nie, jy kan dit nie iets niet skep nie. Jy kan dit net omsit in 'n ander vorm. Goed, dis die wet. Dan, prent jou blaai nummer 2. Kan dit reg so in die grond wees? Jawel. Nee. Maar jy dat dit opsit dit? Iets anders. En 'n nuwe vorm. Kijk, die volgende paar prentjies vraag ek vir jou. Wat is nou hierdie potentiale energie en die kinetiese of die uitset energie? Net. Dan het jy een dokterkie en een sientjie wat op een klavier speel. Jy het een sientjie daar wat boks tegen een van die hang, boks matte. Die daarde prentjie, kyk mooi, dis een turbine. Wat draai, hydroelektriciteit word opgewek, so die water kom in, die lemme draai, verander in stoom en ons werk. Volgende is een radio, laatste is my plant wat groei. Nou, hier wil ek, hy lyk so. Wat is hier die potentiële? Jy gaan vir my eerst sê, wat is die potentiële energie? Kijk.
jy nou die eerste prentjie kyk, wat is die potensiële energie daar? Die inset. Amazing. Nee. Vingers. Wat? Die vingers, oké? Okay? Haar hande. Of hulle vingers. Hulle hande en hulle vingers is die potensiële energie. Dan speel hulle met hulle hande of hulle vingers op die klavier. En hulle vingers het beweging op die klavier of die klawers van die klavier. En dan het hulle uitset energie wat Klaas, kan jy dit net klaar? Yes. As gevolg van, luister mooi, as gevolg van beweging van die vingers. Klaas, jy sê wat se stelsel is dit hier? Ek soek die stelsels nie, ek soek die inset en uitset. So ek soek vingers vir die inset of hande. Die uitset is dat die beweging van die vingers veroorsaak dat dit klank op jou einde is. Maar wat gaan die boks sê? Die boks ookie gaan dit mooi. Boks, dink aan die sak. Hy gaan hom swaar. Kat, dink aan die hydroelektriesiteit is maklik, die klank is maklik, die plant is maklik. Wat sê? Eers die inset, dan die uitset. Dit is die turbine wat draai. Vir wat dink? Nee, die by 'n waterval. Oor wat water? Hydroelektriesiteit. Ek het nie een van daai ander papiere nie, die eerste ene. Die klawers. Die eerste ene. Klawermasjien. Ek het hom